Hallo maats. Hallo julle. My naam is Kareltjie. Kareltjie. Kareltjie, maar jy is mooi rooi vanmôre. Ja, nee, net nie so mooi rooi soos jy nie. Ek is ook mooi rooi. Ja, maar dit sê iets van Jesus se bloed. Ja, Jesus se bloed. Hy het ons sy lewe vir ons gegee. Ja, presies, net so maats. Jesus het sy lewe vir ons gegee. Daarom is die rooi kleur nou nogal teken daarvan. Ja, hy het al ons sonde vergewe, nee. Ja, maats, al ons sondes vergewe. Maar nou hoekom? Wat bedoel jy nou hoekom? Hoekom is daar mense wat net nooit soet kan word nie? Wat nooit soet kan word nie. Ja, hoekom is daar mense wat altyd stout bly? Hulle wil net nie ophou om stout te wees nie. Nou, van wie praat jy dan nou? Ja, ek praat van daai ouetjie. Watter ouetjie, klink my jy kan nie eers sy naam sê nie. Nee, ek kan nie eers sy naam sê nie. Hy maak my so kwaad. Praat ons nou van Friedel? Ja, net so. Hy bly net stout. Dit lyk asof niks aan hom raak nie. Hoe bedoel jy nou? Nee, hy gaan kerk toe. Maar hy bly stout. Hy gaan sondagsskool toe, maar hy bly stout. Hy kry straf, maar hy bly stout. Ja, Kareltjie. Dis nou iets wat ons moet leer, vir hom ook moet leer, maar dis wat ek en jy eers moet leer. Ha, moet ons ook by hom leer. Ja, ons moet by hom leer. Want sien Kareltjie, ons kan oor ander mense baie maklik praat. Ja, soos oor Kareltjie, ag Friedeltjie, nee. Ja, Friedel. Ja, ons kan praat met hom net soos ons wil, nee. Ja. Ja, jy kan. Ja, maar weet jy wat, maats? Dis wat hier binne in ons harte aangaan. Ja? Wat eintlik die verskil maak. Hier sit binne in my. Ja, Kareltjie, hier binne in jou. En weet jy wat daar binne in jou is, daar ook maar 'n paar spinnerakke. Gruwelijk nou. Ja, daar's 'n paar lelike dinge binne in jou hart. Ja. Ekskuus, Here. Gee my asseblief 'n rein hart. Asseblief. Ja, maats. Psalm 51 praat daarvan. Psalm 51. Ja, dis waar oom Dawid dan vir die Here sê, Here, ek het verkeerd gedoen. Was my skoon. Was my skoon. Maak my rein. Ja, gee my 'n nuwe hart. Ons moet dit eintlik doen en nie met oor ander mense se sonde praat nie. Ons moet die Here vra om vir ons skoon hart te gee. Skoon hart. Kom ons bid. Here Jesus, help vir ons. Maak vir ons 'n skoon en 'n rein hart. Amen. Amen. Was my skoon, maak my rein. Ja. Bye bye maats, hoor. Bye bye julle.